Goeiedag, ek is Dominee Rudolf van der Westhuizen, hier van Vierland gemeente met ook vandaagse boekevat geleentheid. In Genesis 28 vers 15 lees ons hierdie aangrypende woorde, waar die Here vir Jakob kom sê, ek sal by jou wees en ek sal jou beskerm waar jy ook al gaan. Ek sal jou nooit verlaat nie, maar doen soos ek beloof het. As daar nou maar één ding in die leven is wat ek en jy kan weet, en waarin ons met groot zekerheid kan vasthou, is het hierdie wete. God is altijd wie hy gesê het, hy is. Ons kan altijd daaraan vasthou, dat hy sal doen wat hy beloof het. Net soos in hierdie tekst ook vir Jakob gesê word, dat hy hom sal beskerm, dat hy hom sal vasthou, en dat hy ook met hom sal wees, het ek en jy ook die reg om dit vandag te weet, en aan hierdie onwrikbare waarheid vast te hou, selfs al dreig die storms rondom ons. Die Gees van God sal ons nooit, maar nooit verlaat nie. Hy sal altyd in ons woon en by ons wees, en ons lewe van alle kante beskerm en bewaar. Mag jy ook in hierdie tyd aan hierdie waarheid vasthou en mag die Here ons help om elke dag so te lewe dat ons sal lewe uit hierdie waarheid en ook elke dag hieraan met ons hele lewe sal vasthou. Tot ons weer ontmoet op hierdie platform, mag die Here jou kom seën en kom beskerm. Mag hy ook sy vrede vir jou kom gee, sy vrede wat alle verstand te boven gaan. Goed gaan. Mooi bly, tot ons weer ontmoet.